April this year, KwaZulu-Natal was hit by terrible floods and it was declared a natural disaster zone. And then the media started posting images of bodies that washed up on the beach, even animals, crocodiles and pythons, and just massive destruction. People didn't just lose their homes, but they lost the land that their homes were built on. And it sort of reverberated through our community here at school and we felt compelled to help. Maar dan is die vraag, hoe help 'n mens? Want ons weet, ons is 'n skool wat leer vir volhoubaarheid. So ons weet klimaatsverandering voorspellings sê natuurrampe gaan erger word en meer gereeld. Dalk gebeur dit nie, maar dalk gebeur dit. So dit is nie net 'n kwessie van nou help nie. Dit is 'n kwessie van nou help, maar ons voorberei, die kinders wat die volgende generasie is, voorberei vir hoe tree mens op, hoe help mens dat it actually help. So we decided to go to Durban and to help. And then we asked the parents of the middle school children, and these were children aged 11 to 14, whether they would be willing for their kids to go with. And it is a loaded question, because we said we can't guarantee that we're not going to come across a dead body. We can't guarantee that we're not going to be cut by glass or step into a syringe. We can't guarantee that there's not going to be a riot right after the floods. And with the exception of 2 kids, all the parents consented for their kids to go and to be part of helping and not just observing, but being an active part of how do we help these communities. So we formed partnerships with reputable organizations in Durban, the Rotary Club, the Litterboom Foundation and the Robin Hood Foundation. And we went to these community halls where the people who've lost everything, where they were living, and we took reusable sanitary pads with and clothes from the parent community from our school. And we spoke to the people in the community halls and listened to their stories. And then we went to the beach and we helped to clean up the beach. And we helped the Robin Hood Foundation to pack 12 tons of food. En as jy 12 ton kos ronddra en kospakkies pak, dan raak jou arms regtig moeg en jou spiere raak regtig seer. As mens dan by die huis kom en jy kan nie stort nie, want daar's nie water nie en daar's nie krag nie, want die waterinfrastruktuur en die elektriese infrastruktuur is beskadig deur die vloede, dan besef 'n mens net eintlik hoe broos ons stelsels is. At first, I was a little bit scared because we've never been in the middle of something like that, something so big, like such a big flood, and I was a little bit scared. But when we went, I just got a huge feeling of fulfillment because I actually did something to help and I got to see this. I think we did help a good lot because we're going to be the adults soon. Well, not very soon, but eventually. And it would be great to start experiencing these things from a young age, to know what the world is really like. Het was 'n bietjie moeilik vir my want ek sukkel bietjie met rondom mense te wees, maar ja, dit was definitief iets wat ek sal onthou. Dit het 'n bietjie goed gevoel om dit te help, maar ek het sleg gevoel vir hulle want ek gaan terug na my huis toe en hulle het niks. It wasn't like any other school trip I've ever been on before. I don't usually just get on a plane and go to a different part of the country for a flood. But it was a fun thing, you know. I felt like I was actually doing something. We looked at what we did and what we didn't do, and we're like, yeah, we did something. It felt more like we were actually making progress rather than it's like, oh, we didn't add anything. So it felt a lot more like we did something nice. So die eerste plek waar ons gebly het was in Durban Noord by die backpackers en hoe dit beïnvloed was daar al die heininge was weggespoel. Daar het ons niks water gehad nie. So ek kon nie kos maak of badkamer toe gaan of stort of bad nie. It was interesting. It was fairly challenging having to not break someone's back by dropping a piece of flour from enough altitude, which I've done twice. Ek voel inspireerd, maar ook half hartseer vir die mense. Want as jy op een punt kyk, hulle het basically alles verloor. En dit is net sulke groot ding, soos jy verloor basically alles, jou huis, alles, jou klere. Dit is bietjie hartseer van, dit is net, hulle het so baie verloor en hulle moes jy eintlik hierdie gekry het, dit was net 'n natuurlike ding. Dit is net, ek weet nie, ek voel hartseer vir hulle. Opwindend om te weet dat ek kan al die mense help en hulle strand weer vir hulle gee, soos om dit weer skoon te maak, sodat hulle weer strand toe kan gaan en iets geniet en hulle gelukkig maak.
Ja, ek het gevoel soos ek kan daarom iets vir die mense gee wat dit eintlik nodig het. En toe ek begin saamwerk of ja, met hulle praat en hulle agterstories hoor en alles, het dit net vir my hartseer laat voel en my meer motivation gegee om harder te werk en vir hulle 'n beter area te gee waar hulle kan lewe. Ek het eintlik 'n gevoel van gemeenskap en samesyn. Eintlik droeg ons regtig baie gevoel en ervaar. Eerste een was wanneer ons op die strand was en selfs na ure van plastiek en polistireen en ander gemors optel, nog steeds net daar gestaan het en ons kan kom help. Toe ons by die Robin Hood Foundation was en gehelp het om 12 ton kospakkies in een dag te pak. Ek was so trots op net al daardie mense wat ek nie eers ken nie en wat net daar rondstap en net help kos pak en is nie eers vir hulle nie, is net vir mense rondom hulle. Ja, dit het vir my gevoel asof ek kon help want ons was in 'n groep en ons het almal ons deel gedoen. Dit voel eintlik maar asof almal kan help, selfs al is net 'n klein impak. Altesaam is dit 'n regtig groot impak. Vir my, dit was 'n groot ervaring om te sien hoe mense hulle huise verloor het in 'n dag se tyd en ook net dat hoe die sale gefunksioneer is. Daar was baie goeie sale en ook dit was goed om te sien hoe ons die mense kan help, maar ook net om te dink jy het alles verloor. Dis baie hartseer. Soos in Durban, die eerste saal dink ek, dan was daar 'n rotasie wat elke 'n familie of vrouens, groot vrouens, het elke persoon iets gekry om te doen. 'n Groepie mense het gekry, dit sê die een groep mense maak die kos vir die aand, die ander groep maak die saal skoon, die ander groep maak die badkamer skoon, die ander groep speel met die kinders. So ek sal daai rotasie gebruik. Ja, ek dink dit het gehelp, want ons het in 'n ander plek wat ook gevaarlik is, wat ons nie weet wat enigiets kan gebeur. Die lewe is vol foute en dinge gebeur. Ja, enigiets wat kan gebeur met ons en ons het net daar uitgegaan en gaan help. Dit was die belange van wat ons eers wil gedoen het, net gaan help. So ek dink dit was iets goed wat ons gedoen het. It's not every day that you can take what you learn in the classroom and go and apply those ideals and those concepts in the real world in a way such as this. Dis baie belangrik vir ons dat ons kinders absoluut moet lewe wat ons hier leer en hierdie was een van daai oomblikke wat ons net besef het ons moet dit gaan doen en ons kinders kon gaan sien wat daar aangaan. And that ability to be adaptable and to collaborate and to communicate clearly became very real for them. And this is one of the reasons that I found from a purely educational viewpoint that this was, you can't put a price on this kind of learning. Ek dink wat vir my uitgestaan het van hierdie ervaring is die koneksies wat daar tussen die kinders plaasgevind het tydens hulle uitreik. En wat ek kon sien is dat hierdie uitreik eintlik vir hulle 'n inreik geword het, want hulle het soveel geleer van mekaar en hoe hulle saam 'n verskil kan maak. Natuurlik was dit ook senitergend as 'n volwassene om verantwoordelikheid te neem vir kinders rondom jou wat in 'n onveilige gebied ingaan. Tydens die swaar kry, het ons saam swaar gekry. En ek dink ek het dit gesien ook die koneksies wat die kinders gemaak het met die mense wat daar gehelp het, is dis iets wat jy saam deel, dat jy in daai oomblik 'n verskil saam maak. En daai koneksie is iets wat hulle nooit sal vergeet nie en wat ek nooit sal vergeet.